Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandagoggend. Ek hoop julle is reg vir hierdie dag en week en dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid en aan God alle eer, lof en heerlikheid dat ek in staat is om vir julle te kan bid. Mag ek dit sê? Kom ons begin hierdie week op die regte manier met 'n gebed. Vader, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat ek na U toe kan kom in die lieflike naam van Jesus Christus. Vader, baie baie dankie dat U vir ons gespaar het om hierdie dag en week te betree. Vader, baie baie dankie vir U hand oor elkeen van ons deur die naweek. Vader, en dankie. Dankie vir dit wat reeds vir ons voorlê, wat ons kan doen, wat ons kan aanpak met oorgawe. Liewe Here, ek bid vir my boetie en sissa. Mag hulle vandag, liewe Here, onder die engele se beskerming wees, Here. Mag die engele hulle oplig, liewe Here. Ek bid in Jesus naam dat hulle gelei sal word. My gebed is, Here, dat hulle sal weet hoe geliefd hulle is. Ek bid dat U teenwoordigheid hulle sal toevou, soos 'n arend haar kleintjies toevou in haar vlerk. Here, ek bid in Jesus naam dat elke boetie en sissa wat by die werk is, 'n suksesvolle dag sal hê. Vader, mag hulle alles kan doen wat hulle moet doen by die werk. Ek bid dat hulle gevul sal wees met goeie moed, met krag en met wysheid, om hulle beste te kan doen en gee en dat hulle versterk sal wees. Vir die wat by die huis is, Here, ek bid dat dit wat hulle hande vind om te doen, mag dit voorspoedig wees. Mag hulle die vrugte pluk van dit wat hulle insit. Ek bid dat hulle 'n verskil sal kan maak in die mense rondom hulle se lewe. Vader, vir die wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na lasnag se werk, bid ek vir goeie rus. Liewe Here, mag hulle uitgerus wees wanneer hulle weer hulle volgende skof moet aanpak, in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vir elke boetie en sissa wat verjaar hierdie week. Here, mag hulle dag spesiaal wees. Mag hulle net opnuut ervaar, liewe Here, dat hulle geliefd is en dat hulle spesiaal is. Ek bid in Jesus naam vir die nuwe lewensjaar, dat elke een U goedheid en guns sal kan ervaar in hulle lewe. Vader, ek bid vir U genade om hulle te volg en mag hulle net seëninge ontvang in oorvloed. Ek bid, Here, vir drome om waar te kom en vir deurbrake in hulle lewe, in Jesus naam. Vader, vir huwelike wat hulle huweliksherdenking vier, bid ek. En ek sê dankie dat hulle kan getuig van 'n huwelik wat sterk staan op die rots wat Jesus Christus is, die fondasie wat op Jesus gebou is. Baie dankie, Here. Ek bid, Here, dat die liefde tussen mekaar sal net groei en groei en dat die kommunikasie en die eenheid en die respek wat hulle vir mekaar het, van krag tot krag sal gaan, in Jesus naam. Vader, beskerm asseblief my boetie en sissa deur hierdie dag en ek bid dat U elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. In die kosbare naam van Jesus Christus is dit my gebed. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag hê en sterkte vir julle week. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer saam met julle. Totsiens almal.